uitnooi, enige iemand wat warm kry is welkom om net hier voor te kom sit. Baie kouer hier voor as daar agter. En ag, is lekker om julle almal hier te sien. En dat ons ook wegtrek met hierdie jaar. U sal my nie glo nie, maar welkom by 1 Februarie. Januarie is verby. Dis geskiedenis. Ons is nou in die warmste maand van die jaar. As die Here se koms uitgestel is, dan gaan ons nou warm kry in Februarie, maar gelukkig lyk my is daar net 4 Sondae. En dan is ons verby, dan is die hitte verby. Vriende, lekker om hier te wees. Kom ons sit so saam, ons sluit ons die oë en dan bid ons lekker saam. Dierbare Here Jesus, dankie vir u liefde, dankie vir u genade, dankie vir u ontferming. Here Jesus, ons kom sê vir u dat u in hierdie oomblikke ons aandag moet vestig op die woord. En Here, ons kom vra dat u verheerlik sal word deur ons lofsang en die aanbidding van ons harte. Want Here, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. En ons wil kom vra, Here, dat u in hierdie môre ons in so mate sal kom, u teenwoordigheid sal laat voel deur ons lofsang, en dat u dit sal neem vir u rekening. Ons bid dit in Jesus naam, amen. Kom ons sing lekker saam tot eer van die Here. Hemelvader, ek aanbid u, Koning Jesus, ek bring lof aan u. Heilige Trooster, ek vereer u, vir ewig wil ek u naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor u, as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Hemelvader, ek aanbid u, Koning Jesus, ek bring lof aan u. Heilige Trooster, ek vereer u, vir ewig wil ek u naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor u, as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Jesus, groot voor almal, sterke verlosser, machtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, lewende woord. Here, nie meer twyfel, vreugde en blyskap, lewe in oorvloed gee, Immanuel, God is met ons, reddende Here, lewende woord. Jesus, groot voor almal, sterke verlosser, machtige Heer en Heiland, Immanuel, God
lewende Here, lewende woord. Halleluja, wie is koning, ons aanbid U in U woning. U is die Alpha en Omega, daarom sing ons Halleluja. Halleluja, U is die wynstok, ons die lote, wat vol vrug dra. U is die Alpha en Omega, daarom sing ons Halleluja. Halleluja, U is koning, ons aanbid U in U woning. U is die Alpha en Omega, daarom sing ons Halleluja. Daarom sing ons Halleluja. Ek dink is nou my beurt. Ek het nou so lekker gesing, ek wou die volgende een sing. My vriende, dis tyd vir afkondigings. Nou, jy het almal afkondigings ontvang. Ons gaan net 'n paar dingetjies noem wat uitspring. En die eerste is natuurlik nagmaal. Jy is elkeen uitgenooi om vanmôre saam met ons nagmaal te hou. As jy 'n getuienis het van redding in die lewe, as jy welkom om saam met ons ook hierdie nagmaalstafel van die Here te nader, waarin ons dan ook so dink aan dit wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. En ook daardie selfde gedagte wat hy vir ons leer, dat ons moet neem eet, dit is sy liggaam, soos ons vandag dit gaan meemaak. Maar ook wat saam met dit gaan, is dat ons naaste moet lief hê en ook ons naaste moet vergewe. En daarom eet en drink baie mense oordele oor hulle self, en baie maal sien mense selfs dat by die kerk op nagmaalsgeleenthede die kerk eintlik leer is as wat hy moet wees. En daarom gee ons hier sommer nou afkondiging wat weer dit gaan gebeur, en
Dis maklik om nagmaal te gebruik. Al wat u moet doen in die volgende uur is vergewe hulle wat teen u skulde het, soos die Here ons vergewe vir ons skulde, soos u almal dit ken. So gebruik hierdie tyd om die hart ook in voorbereiding te bring vir daardie geleentheid. Nou ja vriende, ek dink wat ek graag wil op klem lê volgende Sondag, lidmaatvoorstelling, ek gaan as die Here toelaat dan by almal hierdie week probeer uitkom, nie probeer nie, ek gaan as die Here se wegraping nie plaasvind nie, en die Here toelaat dat ek nie siek is nie, en al die ander goed wat altyd saam met dit gaan ons probeer om by almal uit te kom wat wil voorgestel word hierdie Sondag. Maak net weer met my 'n afspraak, indien ek nog nie met u 'n reëling getref het nie. En dan wil ons u eintlik opgewonde maak oor die reeks dienste wat kom. Dominee Wimpie Raad gaan vir ons 'n reeks dienste bring die 22ste Februarie. Sondagoggend, Sondag aand, Maandag, Dinsdag en Woensdag aand. Ons wil almal uitnooi om reeds verskoning te maak by die werk en al die dinge te reël dat u daardie aande saam met ons 'n bietjie kan kom kuier. En ek glo dat u ook baie geseën sal wees deur die woord wat Dominee Wimpie vir ons gaan bring. Is 'n baie interessante onderwerp, hy hanteer die bloed. Hy gaan so 'n bietjie, ek wil dit nou nie vooruitloop nie, maar hy gaan so 'n bietjie praat oor die DNA, bloed en alles wat met bloed gepaard gaan, en dan sekerlik dan ook oor Jesus se bloed. So, ons wil u nuuskierig maak dat u hierdie geleentheid sal gebruik om mense uit te nooi. Dis 'n baie relevante onderwerp vir vandag, en ek glo dat u ook baie sal leer by hierdie geleentheid. So ons wil dit maar graag klem lê op dit. En al die ander, dan wil ons ook net noem, die kerkblaaie het gekom, almal wat die kerkblaaie lees, as jy nie een lees nie, vat 2. Vat een vir iemand en lees een self. Die kerkblaaie is baie interessant en is fantastiese leesstof wat u daar kan saam lê. Vriende, dis die belangrikste van die afkondigings wat ek vandag aan u wil voorhou. Ja, ek sê as ek so vinnig oor ons gehoor heen loer, dan sien ek geen verjaarsdae nie. Is dit waar? Is daar enige iemand in die gehoor wat verjaar hierdie week? Almal stil. Ek weet ek verjaar nie, is verby, maar ons kan 'n plan maak. Maar en dan ons voorbereiding vir die gesin van die week, Hansie en Simonei Els, ons bid vir hulle en dat die Here ook met hulle sal wees. En dan teebeerte is daar sommer aangegee vir die hele gemeente om te geniet. Vriende, ek dink dis die belangrikste. Ons gaan geleentheid gee vir die opneem van die offergawes, die kollektes en tiendes, en dan weet ons, en ons wil vir almal geluk sê wat u almal Januarie deurgekom het. Ek weet nie hoe, partykeer is Januarie voel asof hy 90 dae het. En hier by die kerk voel dit ook maar soms so, maar die Here het deurgedra en ons is dankbaar vir dit. En ja, help maar vir ons met die gee van die tiendes en bly getrou in die gee van die offergawes en dit wat die Here ook vir u verwag. En dan sal ons eersdaags ook, ons as kerkraad is besig met ons statistiekvorme, ons is besig met die finansiële verslae wat moet in, en dan sal ons ook vir u as gemeente finansiële terugvoering gee van die jaar en vir alles wat ons doen. Dan wil ek ook net noem, wat ek nou vergeet het, ek in die kerkraad bespreek, Woensdag se Bybelstudie is nie afgestel nie. Woensdag se Bybelstudie loop 10 uur, maar ons nagtelike gangers gaan ongelukkig die opname moet luister. Ek moet ongelukkig, ek weet nie of dit gelukkig of ongelukkig is nie, moet ek Pretoria toe gaan en ek moet so 'n bietjie vir die kerk gaan verduidelik waar Helderberg gemeente staan, en dan gaan ons ook so 'n paar vergaderings by die PFK hou, so bid asseblief vir dit ook, en dat ons ook daardie geleentheid gaan meemaak, en dat die Here vir ons as kerkraad en gemeente ook sal voorsien in hierdie tyd waar ons is, waar ons finansiële besluite moet neem vir hierdie gemeente. So ja, daarom gaan die Bybelstudie vir Woensdag aand dan afgestel wees, maar Woensdagoggend sal steeds loop. En as die Here wil, dan sal so naby en klaarmaak met die boek Openbaring, waar ons dan gaan afspring met die boek Daniël. So, kom luister na dit, en ons glo u sal ook geseën word. Kom ons sing die volgende lied lekker saam. Neem my lewe, laat dit Heer, u gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig, en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak ons sterk, diensbaar in die goeie werk. Neem my voete, skoei hul Heer, met bereidheid tot u eer. Neem my stem en laat my sing, aan die Here
boodskap dra, al sal vind wat na U vra. Maak my hart vir U tot troon, deur die Gees wat in my woon. Rig my wil, gevoel en daad, altyd na U wyse raad. Ons gaan vir ouderling Ali 'n geleentheid gee om net vir ons 'n gebed te doen. Baie dankie. Liewe Heer, ja, ons het nou gesing dat U die koning van die eeue is, maar ons besef dat U nie gebonde is aan tyd nie. Here, U is die koning van voor die grondlegging van hierdie aarde af. Van ewig is U daar en vir ewig sal U die koning wees. Here, dankie vir hierdie voorreg wat ons het om ons tiendes en offergawes na U huis te bring. Here, hou ons getrou daarin. Here, maar hou ons ook, soos wat ons nou gesing het, diensbaar vir U goeie werk, dat ons altyd gereed sal wees om U koninkryk te help uitbrei. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus alleen. Amen. Amen. Ek wil net hoor, kan almal my duidelik hoor? Ek weet die waaiers is 'n bietjie hard en alles. Kan almal my mooi hoor? Almal gemaklik. Daar's hy. Dan gaan ek die waaiers dan toelaat om bietjie hard te blaas en dan kyk laat U dan vir ons net mooi kan hoor. As jy nie kan mooi hoor nie, steek jy die hand op en wys. Jy kan nie mooi hoor nie en dan ons kan dit maklik regmaak. Ons wil nie hê dat U uit moet gaan en sê U kon nie die boodskap ontvang nie. Nou vriende, voor ons vandag wegtrek, wil ek net 'n paar dinge saam noem en dit natuurlik, ek het nagelaat om vir U uit te nooi na die aanddiens. Die aanddiens is in onrus. So as jy vanaand wil aanddiens luister, is daar 'n onrus daar naby Hartenbos, my man. Naby Hermanus is daar 'n aanddiens in onrus, daar by die Sief gebou, en ek sal vanaand 'n bietjie die woord daar bring. So die van u wat wil daar wees, u is welkom om daar draai te maak, of as u vriende het wat dalk daardie kant bly, wat u wil blootstel in die kerk. Dit is 'n inisiatief van Tygerberg gemeente wat elke Sondag 'n diens daar hou, ook deur predikante, so bid maar asseblief ook saam vir dit. En dan het ek nagelaat om aan u te noem, Mams by die gemeente is vakant, en dat ons asseblief vir hulle sal bid, en ook vir die dienste wat daar waargeneem gaan moet word. Nou vriende, dit is vandag Bybelsondag, en ek wil vir u net in lig van ons sendingaksie, in lig van Bybelsondag, 'n paar feite net weergee rondom die Bybel. Ek was baie naby om vir 'n preek te gee net oor die Bybel, en toe die Here my nie so gelei nie. So ek wil net 'n paar dingetjies vir u noem rakende die Bybel. Ek dink is interessant, en ek dink ons kan almal ook so saam met dit leer. Die Bybel is God se woord aan die mens, en die Bybel is geskryf oor 'n tydperk van 1500 jaar. Dit is geskryf deur meer as 40 skrywers en is in 3 tale, Hebreëus, Aramees en Grieks. Baie min Aramees, maar die Ou Testament het so 'n bietjie Aramees in. Die Bybel is geskryf op 3 kontinente met 1 boodskap. En dis die enigste boek in die wêreld wat aan hierdie standaard voldoen, en ook die tydperk. Die boek, die Bybel is baie uniek, dis die mees verspreide boek ooit. Daar is meer as 5 miljard eksemplare van die Bybel, vanaf daar hy begin is tot waar ons vandag is. Dis die mees geleese boek in die wêreld. Die Bybel is vertaal in 3600 tale. Nou dis waar dit vir my interessant word. Daar's 7000 plus 7500 tale in die wêreld, maar hy is vertaal in 3600 tale, en dis nogal vreemd. En toe ek nou 'n bietjie gaan navorsing doen, is ek verstaan nie met AI en al die goeders wat ons het, hoekom skryf ons nie net die Bybel in die ander 3500 nie en gaan aan met ons lewe? En die maklike antwoord is, die 7000 tale in die wêreld is 3500 eintlik maar skryfbare tale. Die ander tale, die ander 3500 tale is nie tale met woorde nie, tale wat geskryf word nie, dis tale wat soos gebaretaal, hartstaal, klanke, dis nie, daar kan eintlik nie 'n Bybel vir baie van daai tale geskryf word nie. Nou, om dit net in perspektief te sit, hoeveel tale dink u het die internet? Wie kan raai hierso? Hoeveel tale het die internet? Want ons dink die internet is universeel en die internet is groot. Hoeveel tale dink jy het die internet?
Met ander woorde skryfbare tale met grammatika ensovoorts. Tussen 100 en 150 tale. Dit is nogal baie snaaks of baie uniek as jy daaraan dink. En dan kom jy, die internet is tussen 100 en 150 tale, maar die Bybel is vertaal in 3500 tale. Dis nie sleg nie. So die Bybel doen baie goed. So net so vir u om bietjie te verstaan. Leesbaar vir die Bybel is met ander woorde leesbaar vir meer as 7 miljard mense. Daar is geen boek wat naby aan die Bybel kom nie. Die volledige Bybel is in 770 tale versprei of vertaal en die Nuwe Testament in nog 1700 tale. Gedeeltes van die Bybel is natuurlik dan die 3600 tale. Matteus 24 vers 14 gee vir ons, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld. Nou net om terug te kom by die interessantheid. As 'n mens dink dat die internet net 150 tale het, die internet het al meer as 95% van die wêreld bereik. Die ander dele is plekke wat nie krag het nie, plekke wat nie data het nie, plekke wat letterlik niks het nie. Amper plekke wat geen invloed van die buite wêreld kry nie. Beteken dit ons taak is klaar? Nee, stellig nie. Daar is 'n enorme groot behoefte aan Bybels. Wat interessant is van die Bybel, Jesus is die middelpunt. As mens gaan kyk na die Koran en na baie ander tipe gelowe, dan kom jy agter, daai boek byvoorbeeld is geskryf oor 22 jaar tydperk, geskryf deur een individu en deur ander mense saamgeskryf, want die ou oor wie hulle skryf kon nie lees of skryf nie. En hy het die Koran dan nou saamgesit deur mense wat hom gehelp het. So baie interessant, en ook die tydperk en hoe lank na Christus dit eers begin is. En dan kom ons agter dat die Bybel absoluut baie relevant is. Net so 'n bietjie interessanthede rondom die Bybel, is Bybelverspreiding nog relevant? Wat dink u? Absoluut. Dink jy dis nodig dat die Gideons en die Bybelgenootskap Bybels in elke skool, in elke hotel en in elke kamer plaas? Absoluut. Dink jy dis nodig dat dit na tronke toe gaan? Absoluut. En dink jy ons as kerk moet betrokke wees daarbey? Absoluut. So ek wil vir u vra dat ons op Bybelsondag dan ook daaraan dink, en as die Here u so lei dat u vir ons as kerkraad toelaat om 'n substansiële bydrae te lewer vir die Bybelgenootskap, vir die Gideons, vir die plasing van Bybel, soos u vir ons daaraan getrou kan wees, dit merk op 'n EFT Bybelplasing, dat ons dit ook aan daardie genootskappe kan oordra vir hierdie groot taak op hande. Vriende, daar is in die laaste 10 jaar meer Bybels versprei as amper in die vorige eeu. So dit gaan goed. Beteken dit dis voldoende? Daar's 7 of 8 miljard mense op aarde en daar's 5 miljard eksemplare gedruk vanaf dit begin is. Daar is maar so 1.5 miljard Bybels in die wêreld, en as jy dink daar's 7 miljard mense, dan kom ons agter, daar's te min. Alhoewel dit die mees geleese, die mees gekopieerde boek, die mees vertaalde boek in die wêreld is daar 'n enorme tekort aan genoegsame Bybels vir mense. So daarom wil ons u vra dat u ons sal bystaan en aktief attent sal wees op dit, dat ons ook hierdie Bybels versprei kry. Maar nou wil ek vir u iets interessant sê, net iets hartseer sê. Die westerse wêreld, Amerika, Australië, Europa, lande wat almal in hulle tale Bybels het, en Suid-Afrika ingesluit. In Suid-Afrika is ons Bybel in meer as 11 tale vertaal. Dis vrylik beskikbaar, feitelik om elke hoek en draai. Dis een van die mees gekopieerde boeke in die wêreld. Dink u dis die mees geleesde boek in die wêreld? Wie se skuld is dit? Nou as jy rekenaars by die huis het, gaan na jou rekenaar toe en gaan sê vir hom, hoekom lees mense nie Bybel nie? Dan sê hy vir jou, as gevolg van die swak getuienis van Christene. Die getuienis wat Christene in die wêreld daar buite uitleef, maak dat ander mense dit nie wil lees nie. Want mense sê as 'n Christen so is, stel ek nie belang in sy godsdienst nie. So ek wil vir u vra, as u aktief wil betrokke raak by Bybelverspreiding, raak aktief betrokke by Handelinge 1 vers 8 en laat die Gees van God toe om deur jou te getuig oor die werk van God. Een van die grootste en seker sekerlik die grootste taak van Christene op aarde
is om deur die Gees van God gelei te word as 'n getuienis vir God. So as u aktief betrokke wil raak en u sit hier vanmôre en sê Dominee, jy het nou als mooi gesê maar toe oor geld praat toe val ek uit want dis waar ek tekort skiet. Nou ja, vir u wat dit sommer prontuit erken soos baie van ons. Kom ons werk aan ons getuienis van Christen wees. Dat dit op so 'n vlak op iemand anders 'n impak maak dat hulle begeerig sal word om te leer wat in ons Bybel vervat is, want ons Bybel is foutloos. Ons Bybel is korrek en akkuraat. En ons Bybel getuig nie van enige iets nie behalwe van God self. Ons Bybel hoef nie homself korrek te bewys nie. Sy profeseë oor duisende jare heen het sy akkuraatheid in die wêreld vasgenaal. Die Bybel is die mees akkuraatste boek op die planeet. Waarom word hy nie gelees nie? Hy word nie gelees nie as gevolg van, verskoon die Engelse term, mediocre Christene. En daarvoor moet ons waak. Was jy koud of warm, maar nou dat jy lou is, sê die woord, sal ek jou uit my mond uitspeeg. En kom ons doen daadwerklik in ons gemeente iets rondom Bybelsondag, die vertaling, die verspreiding, die aktiewe byname en ook die voorbidding vir hulle wat voorgaan vir ons in die verspreiding van Bybels en ook die evangelie. Vriende, ons kan vir die hele wêreld Bybels in hulle eie tale gee, dit beteken niks as Christene se voorbeeld nie voldoende is vir ander om te volg nie. En as ons vat 3.500 tale het, geen Bybel of vers wat by hom kan uitkom behalwe die getuienis van iemand anders nie, dan dink ek is ons taak baie groot wat ons ook moet verrig. Daar's hy. Ons gaan begin. Ek gaan vra dat u die oë sluit en dan wil ek net vir ons 'n gebed doen. Dierbare Here Jesus, dankie dat ons as 'n gemeente na u toe mag beweeg. Here, ons word bewus gemaak van u heilige woord. Ons het 'n dag uitgeroep in ons kerk as Bybelsondag. En Here, mag hierdie dag nie verbygaan as ons nie die belangrikheid besef nie. Here Jesus, soos u knegte in die Bybel hulle hande opgehef het en die son het stil gestaan want die oorlog het nog gewoed. Here, mag daardie oorlog in ons harte woed, dat ons die belangrikheid van u woord besef, die belangrikheid van die woord in ons eie lewens. En Here, mag ons die getuienis van ons lewens, u woord in ons lewe bevestig. Dit help nie ons het boekrakke vol boeke wat heilig is nie, maar ons lewens is onheilig. Dit help nie ons het honderde Bybels en honderde vertalings in ons huis, maar self het ons God nie. En Here Jesus, kom stel ons in staat deur die werking van die Heilige Gees om die Bybel te besoek, om toe te laat dat die Heilige Gees van God ons oortuig van sonde, van oordeel en van geregtigheid. En Here Jesus, help ons om met ons getuienis hierdie wêreld te verander, radikaal te verander. Nie net om te dink aan Tanzanië en Mosambiek en Malawi en Angola en al daardie plekke in die Here, maar dat ons pertinent sal dink aan Helderberg, Here, aan ons arme mense in die straat, aan die ryk mense in die straat, aan die mense op die strand, aan die mense in Radloff Park en in al die plekke waar mense gaan stap en speel en vrolik wees. En Here, waar hulle van God niks wil weet nie. Alhoewel daar Bybels in huise is, alhoewel daar Bybels in die hotelle lê waar hulle oornag. Here Jesus, ek wil kom bid en vra dat u die Christene in Suid-Afrika sal oproep tot 'n ware getuienis van Christen wees. En dat die Gees van God vaardig sal word oor ons land. Maar Here God, ek wil ook bid dat dit in ons kerk mag begin. Dat dit mag begin by mense wat oortuig is van die werking en die krag van die Heilige Gees. Word U verheerlik in ons midde. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan vandag die Bybels open en ons gaan saam lees in 1 Samuel hoofstuk 19. En ek wil so 'n paar dingetjies aanhaal uit 1 Samuel hoofstuk 19. Ek was en ek het klaar voorberei hoofstuk 20. Ek was so op die punt om hoofstuk 19 heeltemal so 'n bietjie oor te slaan en toe die Here maar net vir my kom bevestig, maar ons moet hierdie gedagtes en hierdie gebeure ook in ons eie lewens raak sien. Ek wil vir julle saam lees die eerste 8 verse en daarna sal ons vlugtig na die verse wat daarop volg saam luister. 1 Samuel hoofstuk 19 vanaf vers 1. Daarna het Saul met sy seun Jonathan en met al sy dienaars gespreek om Dawid dood te maak. Maar Jonathan, die seun van Saul, het saam met Dawid gehou, het baie van Dawid gehou. En Jonathan het dit aan Dawid meegedeel en gesê, my vader Saul soek geleentheid om jou dood te maak.
Pas dan nou môre vroeg op en hou jou verborge en steek jou weg. Dan sal ek uitgaan en langs my Vader gaan staan in die veld waar jy is. En ek sal met my Vader oor jou spreek. En as ek iets sien, sal ek jou dit meedeel. Jonathan het toe goed van Dawid gespreek by sy vader Saul en vir hom gesê, laat die koning tog nie besondig aan sy dienaar Dawid nie, omdat hy nie teen u gesondig het nie, en omdat sy handelswyse u geheel ten goede kom. Hy het sy lewe gewaag en die Filistyn verslaan, en die Here het aan die hele Israel 'n groot oorwinning besorg. U het dit gesien, en u was bly. Waarom sal u dan aan onskuldige bloed 'n besonding u besondig deur Dawid sonder oorsaak dood te maak? En Saul het na Jonathan geluister, en Saul het gesweer, so waar as die Here leef, hy sal nie gedood word nie. Daarop het Jonathan Dawid geroep, en Jonathan het al hierdie woorde aan hom meegedeel. En Jonathan het Dawid na Saul gebring, en hy was voor hom, soos gister en eergister. En toe daar weer oorlog kom, het Dawid uitgetrek en teen die Filistyne geveg, en 'n groot slag onder hulle geslaan, sodat hulle voor hom uitgevlug het. Net tot sover uit die onfeilbare woord van die Here. Kom ons sluit net die oë vir 'n oomblik, jy kan net so bly sit. Dierbare Here Jesus, dankie dat ons uit die woord uit kan sien dat daar ander mense is wat soms intree vir Dawid. En dat u oor Dawid se pad ook iemand gestuur het wat met hom 'n verbond gesluit het. En wat ook namens hom opgetree het om in 'n moeilike situasie. Maar Here, ons wil vanmôre vir u kom vra dat ons dieselfde nodig het. Ons het ook nodig, Here, dat mense vir ons intree. Ons het ook nodig soms, Here, dat iemand anders op 'n ander vlak vir ons intree. En Here, u het dit goed gedink om die Gees te stuur, om in mense se harte te werk. U het dit goed gedink, Here, om self aan die kruis te kom hang, sodat u die teespraak en die tussenspraak vir ons by die kruis sou wees. En dat u eie bloed sou ophef vir die Vader, as vergoeding vir ons eie sonde. En Here, soos wat hier gehandel is vir Dawid, het u eintlik al reeds vir ons kom doen. Maar Here, ons wil kom bid en vra dat u ons in hierdie oomblikke sal raak sien. En Here, soos Dawid ook menslike bemoediging en soms hulp nodig het, so het ons dit ook nodig. En ons kom bid en vra, Here, dat u vir ons op 'n kosbare manier naby sal wees. En Here, dat die gebeure wat in die Bybel neergepen is, nie net vir die Bybel alleen is nie, maar Here, die woord leer dat dit nuttig is tot lering, tot teregwysing, tot onderwysing. En Here, dit beteken dat dit ook vir ons staan, en ons wil u kom aanroep op dit, dat u vir ons 'n voorspraak sal maak in ons omstandighede. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As jy hierdie gedeelte saam met my gelees het vanmôre, dan dink jy, "Haai, sies tog, kyk, Dawid se probleme is opgelos. Dawid se grootste probleem is Saul wil hom doodmaak. En hier gaan Jonathan en hy maak vir Dawid voorspraak en Saul doen die, ek wil nie sê die ongelooflike nie, want is om in 'n geloofslewe te staan en die geloofswerk te doen, jy sê hier gebeur iets ongelooflik, dan dink jy, waar is die ou se geloof? Maar iets groot gebeur. Saul sweer. Hy sê, Jonathan, ek sweer, so waar as die Here leef, ek sal hom nie doodmaak nie. Nou as jy nou dink dis goeie nuus, ek dink Dawid het gedink is goeie nuus. Maar luister net na die volgende vers. Maar 1 Samuel 19 vers 9. Maar 'n bose gees van die Here het oor Saul gekom terwyl hy in sy huis met sy spies in sy hand, en Dawid, ekskuus, ek het dit verkeerd gelees, maar 'n bose gees van die Here het oor Saul gekom terwyl hy in sy huis sit met sy spies in sy hand, en Dawid met die hand op die snare speel. Toe probeer Saul om Dawid met die spies teen die muur vas te steek, maar hy het vir Saul gekoes, sodat hy die spies teen die muur vasgooi, en Dawid het gevlug en daardie nag vrygekom. Wat het gebeur?
Wat het van Saul se belofte geword? Wat het van Saul se swering geword? Hy sit met die spies in sy hand. Hoekom sit hy met 'n spies in sy hand? Vriende, ek vra u, die koning sit in sy paleis. En hy sit met 'n spies in sy hand. Wat wil hy met die spies maak? Ek meen, 'n spies is iets wat jy gebruik op die oorlogsveld. 'n Spies is iets wat jy daar ver gooi want die vyand is op pad. Die spies is iets daar ver. Saul sit met voorbedagte rade in sy huis. Saul het 'n plan. Want wie's by hom? 'n Bose gees is by hom. Waarom is daar 'n bose gees by Saul? Want Saul is eiesinnig. Saul dien afgode. Hy dien homself. Saul word gewaarsku deur God op hoeveel male en wat doen hy? Hy probeer die gesand van God om die lewe bring. Wat is Saul se woord werd as Saul sweer? En hy sweer by die lewende God. Dink jy dis 'n goeie plan? Dink jy Jonathan het sy pa geglo? Volkome. Hy het hom so geglo dat hy selfs vir Dawid laat haal het. Saul het sy hart openbaar aan sy manskappe en al sy volgelinge. En Saul en Dawid het uitgegaan en weer oorlog gevoer, en toe Dawid weer terugkom, toe wil Saul hom doodmaak. Vers 11. Maar Saul het boodskappers na Dawid se huis gestuur om hom te bewaak en hom die môre vroeg dood te maak. Maar sy vrou Michal het dit aan Dawid meegedeel en gesê: as jy nie vannag jou lewe red nie, word jy môre gedood. Michal het Dawid toe deur die venster laat afsak en hy het weggegaan en gevlug en vrygekom. Daarop neem Michal die huisgod en lê dit op die bed neer, en sy sit die net van bokhaar aan sy kop en bedek dit met 'n kombers. Toe Saul dan boodskappers stuur om Dawid te gaan haal, sê sy: hy is siek. Daarop stuur Saul die boodskappers om Dawid te besoek met die opdrag: bring hom met die bed en al na my toe, dat ek hom kan ombring. Toe die boodskappers inkom, lê die huisgod daar op die bed en die net van bokhaar aan sy kop En Saul sê vir Michal: waarom het jy my so bedrieg en my vyand laat gaan, sodat hy vrygekom het? Maar Michal het Saul geantwoord: hy het vir my gesê, laat my gaan of ek maak jou dood. Vriende, is dit die waarheid? Is daar enige iets hier die waarheid wat ons tot hier gelees het? Dis die Bybel, dis die geïnspireerde woord van God, en ons lees dit, nou sê ek, is dit die waarheid? Dis die waarheid, dis presies wat sy gesê het, maar is dit die waarheid? Nee, sy lieg. Jy sal onthou, sy is lief vir Dawid. Sy het met hom getrou, sy was lief vir hom voordat sy met hom getrou het. Ek vra u, daar moet iets in hierdie gedeelte u geskok het. Toe ek het lees, het my skoene amper van my voete afgespring. Waar is die skok? Waar is die skok? Nie die feit dat Saul Dawid probeer doodmaak nie. Ek hoop nie u is bekommerd omdat hy dalk hoogtevrees het en by die venster afgesak het nie, maar waar is die skok? Is niemand hier geskok oor die huisgod nie? Die huisgod het my inteendeel ontstel. Dawid, ons rooierige seentjie wat Goliat doodgemaak het, sit met 'n huisgod in sy huis. Ek is ontsteld. En ek hoop u is ontsteld. En ek kan nie glo dat God Dawid se lewe red nie. Ek kan nie glo dat God Dawid se lewe red nie. Dawid het nie 'n huisgod in die veld gehad nie. Hy het ook nie 'n huisgod in 'n sakkie gehad of na die huisgod toe gegaan en vir hom gesê hy gaan nou na Goliat toe nie. Maar wat merk ons by Dawid se lewe in sy huis? Dink jy dis 'n goeie gebaar? Wie van u het gode in u huis? Ek is nou bly is nie so baie kinders nie, want partykeer steek kinders hulle hande op. Maar ma sê dis net 'n prentjie of elke ou se eie idee. Maar vriende, 'n huisgod. 'n huisgod in Dawid se huis. Hoekom dink jy gaan dit met Dawid sleg? Hoekom wil Saul hom doodmaak? Dawid is God se gesant. Dawid is deur God uitgekies as 'n seentjie, uitgekies as gevolg van sy hart, as gevolg van die manier. God het Dawid laat salf, omdat hy hom gesien het by die skape.
toe Dawid na Goliat toe loop, het hy nie gesê, ek wonder wie's God van Israel. Ek wonder watter God my vandag moet help nie. Hy was soos 'n kind naïef, soos 'n kind het hy geglo. Hy het nie sy pa se God in die huis gaan haal of iemand geraadpleeg nie. Hy het God geken. Hy het God geken as kind. En as getroude man met die koning se dogter, is daar iets in sy huis. Vry vertaal my weergawe wat nie daar hoort nie. En weet jy wat, die Bybel steek dit nie weg nie. Die Bybel steek dit nie weg dat 'n afgod in 'n bed geplaas is uit die huis van Dawid, wat vir my 'n skande is nie. En Dawid het 'n afgod in sy huis. Dink jy dis normaal? Ja, ongelukkig, die Jode was nie so getrou soos hulle kon wees of moes wees nie. Daarom het die Here vir hulle gesê, julle moet hierdie land invaar, en as julle hierdie land invaar, dan moet julle oorneem. Kom moet julle oorneem, want daar's probleme. Want hierdie ander mense se afgode sal vir hulle struikelblokke bly. En nou sien ons dit hier in Saul se huis, in Dawid se huis, sy eie dogter het 'n afgod. En ek wil vir julle sê, ons het dit ook. Ons het dalk nou nie klein, soos die Engels sê shrines in ons huise nie. Maar daar's ook dinge wat vir ons baie keer baie belangrik is. En ons het dit selfs gesien in baie ander gedeeltes van die Bybel waar afgode aanbid word. Maar ek wil vir julle vra of ons kan insien dat hierdie nie normaal is nie, vir ons vandag nie. En ons moet dit besef. Saul is kwaad. Waar is Saul kwaad? Sy eie dogter bedrieg hom. En nou sê hy vir haar, hoe kan jy my vyand? Ek wil vir julle net iets wys. Kyk na Saul se hart. Nadat hy sy beste oorlogsheld wil vermoor, nadat hy sy eie skoonseun wil vermoor, beskuldig hy sy eie dogter en sê, waarom laat jy my vyand gaan? Wie is Saul se grootste vyand? Hy self. Dawid is nie Saul se vyand nie. Dawid is sy knegt. Dawid voer sy oorlog. Dawid het met sy dogter getrou. Ek wil vir u vandag vra en ek wil hê u moet bietjie hieroor dink. Dink u God beskerm Dawid? Dink u toe Dawid daar op sy harp speel, en ek wil eintlik sê, as jy iemand sien wat kan goed instrumente bespeel, dan baie keer is hulle oë toe, hulle is gefokus op hierdie note wat hulle voortbring, hulle kyk vir hierdie snare, en hulle speel uit hulle hart uit. Ek bring jy net terug, Saul sit met 'n spies in sy hand, Dawid speel op die harp, op die snare, dat ek dit so stel, en hy gooi, want Dawid dink ek het geweet, as Saul naby kom met jy kyk. Nou is hy op 'n afstand, en hy gooi hom met 'n spies, en hy gooi hom mis. Ek vra u, hoekom dink jy het Saul misgegooi? Dink jy hy kon nie 'n spies gooi nie? Of dink jy hy het nie bedoel om hom dood te maak nie? Dink jy hy wou net bietjie bang maak? Wat dink jy was Saul se hartsbegeerte, toe die bose gees oor hom kom, en hy die spies in sy hand het? Wat het Saul probeer doen met Dawid? Hy het hom probeer doodmaak. Hy het nie halfhartig gegooi nie. Het hy onakkuraat gegooi? Nee, die Bybel sê inteendeel, Dawid het gekoes. Wie het Dawid toegelaat om te koes? God het. God het. En ek wil hê ons moet net so 'n bietjie na hierdie gedeelte kyk, en dan moet ons kyk na gebeure wat in 'n mens se lewe plaasvind, want jy sien vriende, ons koes ook. Dan dink ons het goeie refleksie of goeie reaksietyd, nê. Nee. Wanneer ons sonde misstap, dan is dit die Here wat ons toelaat om dit te misstap. En daarom sê die woord vir ons moet versigtig wees met dit. Dawid, sy stap die koning. Wat doen Dawid se vrou? Dawid, jy moet vanaand jou lewe red. Wie het nou net sy lewe gered? God het. Nou sê sy vrou vir hom, luister, my pa gaan jou môreoggend doodmaak. Jy moet vanaand vlug. Klim sommer by die venster uit. Waar is hy? Man is uit, hy is daar by die venster uit, hy is op pad. Is dit God se plan gewees? Ek wil hê jy moet net 'n bietjie in hierdie hoofstuk kyk,
wanneer Dawid vir God raadpleeg. Kyk 'n bietjie wanneer Dawid na God bid. Kyk vir my 'n bietjie na wanneer enige iemand na God toe kom. En dan kyk ons na die omstandighede wat in Dawid se lewe heers. Ons weet hy's gesalf. Ons weet hy's uitgekies om koning te wees. Hy's nie uitgekies om hemel toe te gaan nie. Want jy sien, Saul het geprofeteer. Saul is gesalf. Saul is koning. Saul het 'n bose gees. Dit moet vir ons iets sê. Dawid het God se gees. Hy doen oorlog, hy veg, God red hom. Wat doen Michal? Sy sê vir hom, Dawid, jy moet vanaand jou lewe red, en sy, daar gaan hy. Dink jy dis God se plan? Dink jy God is nie in staat om Dawid te help nie? Kom ons kyk 'n bietjie. Vers 18. Intussen het Dawid gevlug en vrygeraak en by Samuel in Rama gekom en hom meegedeel alles wat Saul hom aangedoen het. Hy sies tog, hy hardloop na Samuel toe. Onthou jy vir Samuel? Samuel is die ou wat hom gesalf het. Samuel is die profeet. Samuel is die rigter wat die volk verwerp het en toestel God vir hulle 'n koning aan. En hy hardloop terug na Samuel toe en Samuel, jy is nie glo wat het gebeur nie. Wat het gebeur? Kyk wat het Saul nou al aan my gedoen? En hoeveel oorwinnings het Dawid gehad oor al die Filistyne? En hy is daar by Samuel. Toe hy alles aan intussen het Dawid gevlug, vrygeraak en by Samuel in Rama gekom en hom meegedeel alles wat Saul hom aangedoen het. Toe het hy saam met Samuel weggegaan en hulle het in Najot gebly. Lekker gaan wegkruip. Die gesalfde koning van Israel het na die priester toe gegaan. Waar was die koning, vriende? Waar was Dawid gewees? In die paleis, daar waar hy gehoord het. Getroud met die koning se dogter. Hy was op die regte plek. Hy was op die plek waar hy moet wees. Ek vra u, stellig, was Saul op die plek waar hy moes wees? Nee, Saul was nie op die plek waar hy moes wees nie. Inteendeel, Saul moes nie eers koning gewees het nie. Op daardie stadium het God al vir hom gesê, ek gaan die koningskap van jou wegvat en ek gaan dit aan jou knegt gee. Dis al vir hom gesê. En nou gaan baie gebeure in Dawid se lewe plaasvind. En nou vra mense jouself die vraag baie keer, waarom skryf die Bybel dit neer? Om vir ons te wys hoe feilbaar mense is. Om vir ons te wys hoeveel foute mense maak. Nou vriende, as ons vandag hier sit en ons self vra vir onsself die vraag, wie van ons het al foute gemaak? Ek het, my ander hand kan nie opneem want hy hou nou plek. Maar ons maak almal foute. Doen ons almal presies wat die Here wil hê ons moet doen? Nee. Ly ons die gevolge daarvan? Ja. Vriende, God kan nie, ek sê nou kan nie, maar God laat ons toe om met die gevolge van ons optrede te lewe. En ek vra u met baie groot omsigtigheid, het Dawid in die gevolge geleef van wat hy aan Goliat gedoen het? Ja. Het Dawid geleef met dit wat hy hom voorgehou het om te doen aan Goliat? Ja. Hoekom? Want hy was op die plek waar die Here hom wil hê. Was Dawid hier op die plek waar die Here hom wil hê? Nie meer nie. Want hy is besig om weg te hardloop. Dink jy nie God kan met Saul werk nie? Kom ons lees. Vers 19. En aan Saul is meegedeel en gesê, kyk, Dawid is in Najot by Rama. Daarop stuur Saul boodskappers om Dawid te laat haal. Maar toe hulle die skare profete sien profeteer met Samuel as leier aan hulle hoof, het die gees van God oor die boodskappers van Saul gekom, sodat hulle ook geprofeteer het. Vriende, ek vra u, wat moet die boodskappers met Dawid doen? Hulle moet hom kom haal. Hulle het 'n opdrag van die koning van die land om Dawid te gaan haal. Hulle kom by Samuel, hulle sien Samuel profeteer, en wat gebeur met hulle? Hulle profeteer ook. Sê gou vir my, dink u dat mense wat profeteer, kinders van die Here is? Dink u is 'n klomp heilige boodskappers wat om Saul mee omring het? Hierdie is eenvoudige mense. Dis eenvoudige boodskappers van die koning, en hulle kom in die teenwoordigheid van God in. Want die profete
profeteer deur die instaatstelling van die Heilige Gees. Geen profeet kan profeteer sonder dat die Heilige Gees dit gee nie. En toe hierdie mense in die krag en die teenwoordigheid van die Gees van God inkom, toe profeteer hulle self in die teenwoordigheid. Ek vra u, as iets wat onheilig is aan iets heilig raak, word die onheilige heilig of word die heilige onheilig? As die ark van God heilig is en iemand kom en hy vat aan hom wat onheilig is die ark nou onheilig? Nee, die individu is geheilig. U moet dit verstaan. En dieselfde daarom het God gesê, niemand mag vat nie, en toe Isa sy hand uitsteek, toe maak God 'n skeer aan hom, want hy wat onheilig is, het aan die heilige gevat. Kan u eens 'n tendens sien? Hier kom onheiliges na die heilige, en toe hulle daar inkom, toe word hulle heilig. Beteken dit, hierdie mense wat geprofeteer het, gaan nou hemel toe? Saul het geprofeteer, hy is duidelik nie op pad hemel toe nie, want bose geeste werk by hom. Maar kom ons kyk net 'n bietjie verder wat gebeur. Toe hulle dit aan Saul meedeel, het hy ander boodskappers gestuur, maar hulle het ook geprofeteer. Vriende, dit dieselfde gebeur as in die vorige gedeelte? Identies. En Saul het 'n derde keer weer boodskappers gestuur, maar hulle het nie ook. Is daar 'n heiligheid in God se teenwoordigheid? Dink u as Saul daar aankom, wat dink u gaan met hom gebeur? Kom ons kyk. Vers 22. En hy het self ook na Rama gegaan en by die groot put gekom wat by Segu is, en gevra en gesê, waar is Samuel en Dawid? En hulle antwoord hom, daar in Najot by Rama. Hierop gaan hy daarheen na Najot by Rama, en die Gees van God het ook oor hom gekom, sodat hy aldeur geloop en profeteer het, totdat hy in Najot by Rama aangekom het. Dis nie al nie. Hy het ook self sy klere uitgetrek en voor Samuel geprofeteer en ontbloot neergeval, daar die hele dag en hele nag. Daarom sê hulle is Saul ook onder die profete. Vriende, ek wil net vir u iets vra. Die grote koning Saul, groter as kop en skouers, groter as almal. Hy gaan nou vir Dawid self haal, want 'n bose gees het oor hom vaardig geword. En toe hy in die teenwoordigheid van God kom, het die Heilige Gees van God hom geneem, en hy het wat gedoen? Geprofeteer. Wat het hy ook gedoen? Wat het die ander knegte nie gedoen nie? Die man het sy klere verloor. Dag en nag. Hoe ontbloot is 'n koning op aarde voor God? Ek wil vir u vra, wie kan jou in die skuilplek van die allerheiligste kom haal? Wie? Wie kan 'n mens uit God se teenwoordigheid neem? Niemand. Waar moet u en ek skuil? Waar kan ons wees waar die Gees van die lewende God teenwoordig is? Sê Jezus nie, dis vir julle voordelig dat ek weggaan nie. Kan jy nie besef dat ons soveel meer gekry het uit die transaksie uit, toe Christus opgevaar het, en hy die Gees gestuur het om binne in ons te woon nie? Wie kan 'n hand aan 'n gesalfde van God rig? Is nie moontlik nie. Wie kan skade aan God se kinders bring, as God se kinders by hom is? Beteken dit alles gaan goed gaan? Nee. Beteken dit mense gaan nie vir jou lieg nie? Nee. Beteken dit Dawid se vrou het hom dalk in die afgrond ingehelp deur hom by die venster uit te help? Beteken dit dat ander mense se vrese nie jou vrese behoort te wees nie? Wat leer ons uit God se woord uit? Ek vra jy, is daar skuiling by God? Sê die Bybel dat ons kan skuil by die Allerhoogste? Sê Psalm 23 vir ons, wanneer jy deur 'n dal van doodskade weer beweeg. Vriende, as jy die volgende hoofstuk moet sien, dan is dit eintlik so mooi, as mens kan groei in God. En hierdie Dawid groei in God, deur dinge wat plaasvind in sy lewe. En my gebed is, dat ons mag groei
in die stryd wat ons het, dat ons kan groei in dit wat voor lê. Mag die Here vir u op 'n kosbare manier naby wees. Mag u die Here se aangesig soek in alles wat hy oor ons pad stuur. En vriende, ek wil u waarborg, geen versoeking sal jou aangryp behalwe menslik nie. God is getrou en regverdig, wat nie sal toelaat dat ons versoek word bo ons kragte nie. En daarop moet ons vas staan. Al is dit siekte, al is dit dood, al is dit wat. God is met ons. En mag ons dit besef, dat wanneer ons by die Heilige is, dat hy ons sal beskerm. Amen. Ons gaan net so sit, of ons kan saam staan, ons gaan een lied sing, en dan gaan ons oorbeweeg na die tafel toe vir nagmaal. So, kom ons staan saam, en dan sing ons net die volgende lied saam. U het die brood gebreek eens by die meer. Breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer. Wil steeds die waarheid meer aan my ontvou, tot ek ook in die woord my Heer aanskou. Die lewensbrood, Heiland vir my. U is die waarheid, Heer, U maak my vry. U beeld straal uit die skrif, so helder voort. U soek ek, Heer, U self o lewend woord. Soos wat die Gees ons lei, wil ons die dien. Met krag en liefde deur U self voorsien. Waar ons gelowig word, waar U ook lei, doen ons die goeie werk deur U berei. U kan die sitplekke inneem. Ek gaan vir ouderling Ali 'n geleentheid gee dat hy vir ons die tafelgebed open. Baie dankie. Liewe Heer, ja, ons kom sit vanoggend aan hierdie nagmaaltafel aan as U bloedgewaste kinders. Here, ja, as kinders waarin U Heilige Gees uitgestort het. Here, uit onsself is ons nie waardig om aan hierdie tafel aan te sit nie. En Here, ons wil kom bid om U seën op hierdie tafel. Here, ons wil geen ander God of persoon se seën hê nie, maar U as die lewende God se seën op hierdie nagmaaltafel. Here, kom seën ons waar ons dit doen tot U gedagtenis. Here, kom seën ons waar ons dit ook doen, waar ons met hierdie gebruik van die nagmaal U dood verkondig. En die woord is so duidelik dat ons dit moet verkondig tot U weer kom. Here, ons kom seën ons ook waar ons hierdie nagmaaltafel gebruik om gemeenskap met U te hê. Here, met U as die Christus, maar ook met U liggaam, U kerk. Here, met elke ander bloedgewaste kind van die Here. En Here, kom seën ons ook waar ons dit doen met 'n verwagting dat ons eendag saam met U sal wees en nuwe wyn in ons hemelse Vader se koninkryk sal drink. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus alleen. Amen. Baie dankie, broer Ali. Ek wil graag vir 'n kort gedeelte lees soos dit vind in 1 Korintiërs 11 vanaf vers 23. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het en nadat hy gedank het, het dit gebreek en gesê: "Neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis." Net so ook die beker na die ete met die woorde: "Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as wat julle daaruit drink.
tot my gedagtenis. Want so dikwels as wat julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet en die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Nou ek wil vir u baie duidelik maak, hierdie is nie die tafel van die Evangelies Gereformeerde Kerk nie. Hierdie is die tafel van Christus. Enige wedergebore kind van God het die reg om ook deel te hê aan hierdie tafel. As u nie 'n getuienis van wedergeboorte het nie, dan wil ons u waarsku dat u 'n oordeel oor uself kan eet en drink. Maar so leer ons ook uit die woord uit dat ons ook in dit kan beproef, en daarom het ek ook vir u vanmôre gesê dat ons harte in lyn moet kry met God. En vriende, nie net laat ons vir God erken nou wanneer ons hierdie brood en beker neem dat die beker sy bloed is en dat die brood sy liggaam is nie, maar vriende, dat dit vergifnis vir ons sonde aan die kruis bewerk het. En dit beteken ook dat ons vergifnis in ons eie harte moet hê teenoor ons naastes en hulle wat ons ook te nagekom het al. En daarom dat wanneer 'n mens dit doen, jy nie net vergifnis vir God vir jouself vra nie, maar waar God jou ook in staat stel om hulle wat teen jou gesondig het, ook te vergewe, soos hy ons vergewe het. Hy het die brood geneem, dit gebreek, en dan ook gesê, neem eet, dit is my liggaam. Daarmee ook met die beker, hierdie wyn is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as wat julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Ons noem graag, ons gaan die kelkies vir u omstuur, en as daar enige iemand is wat met die beker bedien wil word, sal ons dit vir u net daarna ook omstuur.
kan ek net sien as daar dalk enige iemand by haar buis met die brood oorgeslaan, dan kan jy net die hand opsteek met die kelkie en dan kan ons net sien aanduiding vir die beker. Ja. Enige iemand met die beker? Almal reg? Ek gaan dan vir ouderling Gawie vra om vir ons 'n slotgebed te doen. Baie dankie. Liefdevolle Here Jesus, ons kan nie anders as om met nederige harte na U toe kom en net te sê dankie vir dit wat U vir ons in die kruis gedoen het nie. Vader, U het Uself verneder om 'n mens te word en aan 'n kruishout hier op die aarde vasgespijker te word, Here, om ons as mens se siele te kom red. Vader, ons weet ons verdien dit nie, maar U is groot en genadig en U sal ons altyd vergewe vir dit wat ons doen as ons na U toe kom met gebroke harte. Ons bid U en ons dank U daarvoor. Amen. Ons gaan saam staan. Ons gaan nou die mandjies omstuur waar jy net die kelkies vir ons kan inplaas. Ek het al vergeet om die kerkraad te bedien. Dis die eerste keer. Nou, ek ons probeer weer. Sit net so. Ek het nog 'n bietjie werk om te doen. Ek het al amper my vanaand se boodskap uitgekom. Ekskuus julle. Weet nou ek dit reg gekry het, né? Ons gaan dan nou saam staan en dan gaan ons volgende lied saam gebruik as 'n slotlied en dan gaan ons ook vir u die mandjies omstuur vir die kelkies. Baie dankie. My Heer, na die bestemming in die
Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teeropsoekende gemeenskap van sy Heilige Gees met u elkeen wees en bly. Amen. Ek glo ons het die warmste Sondag deurgemaak. Die res sal beter wees. Daar's lekker koeldrank, koffie en tee.